Hallo julle. Vir die laaste paar dae was ek besig om 'n video te skryf. Met baie belangrike punte van wat die toekoms inhou en wat reg voor die deur lê. Belangrike punte sal ek sê. En ek het toe vandag besluit ek gaan nie daai video deel met almal nie. Jy sien, ons is so 'n handjie vol mense wat besluit het ons wil 'n kamp naweek hou die 7de tot die 9de April. Dit is die naweek Paasnaweek. 7 tot 9 April. Dis voor die deur. En ek weet baie mense het al reeds planne gemaak. Maar ek wil dit met jou deel vandag. Ek sê vir jou hierdie jaar is die laaste Paasfees wat ons in vrede sal kan vier. En in die laaste klompie jare het ons Paasfees, wat ook die Pasga of die Hittefees genoem word, begin het vier volgens die wêreldse metodes, en nie volgens wat die woord sê ons moet dit doen nie. Dit gaan oor paas eiertjies en diasie en drank en braai, genot. En dit gaan nie oor Jesus nie. Jy sien, die Hittefees is eintlik die grootste feesviering van enige Christen. As jy 'n ware gelowige is, behoort jy dit op die regte metode te vier. En hierdie metode is om Christus te respekteer vir dit wat hy gedoen het sodat jy kan lewe. En dit wat Christus gedoen het is hy het sy lewe geoffer sodat jy kan lewe. Die Vrydag was sy kruisiging. En die 9de die Sondag was sy opstanding. En as dit nie vir dit was nie, sou jy dalk nog moes gestenig gewees het as jy sekere sondes gedoen het. As dit nie vir dit was nie, sou jy nie tot bekering kon kom nie. Maar wat het gebeur? Johannes het gekom en hy het mense gedoop tot bekering van sonde. En daarna het Jesus en sy disippels ook mense gedoop. En na Jesus se kruisiging het hy vir 40 dae gewandel en hy met mense gaan praat. En toe het hy opgevaar na die hemel en hy het vir ons 'n opdrag gegee. Markus 16 vers 16 tot 18. Hoeveel van ons wat gelowiges is, pas hierdie opdrag toe? Dit is ons almal se plig as gelowiges om dit te doen. Vandag wil ek vir jou sê, ons is 'n handjie vol wat besluit het ons wil die kamp naweek doen. Ons het nog nie grond nie. Ons het nog nie al die programme nie. Ons het nou maar eers besluit. En hierdie is 'n uitnodiging vir mense om ons te help om dit te doen. Nou ek persoonlik is in die val driehoek. Een van die mense wat regtig moeite insit al reeds om te help is ook hier in die suidekant van Johannesburg. Ek het met iemand gepraat en ons kan dalk daar iewers in Heidelberg rond, net buite Heidelberg, kan ons dalk 'n grond gebruik. Ons wag nog vir 'n antwoord. Maar ons het regtig hulp nodig om dit te doen. Ek glo vas. Ek glo vas met my hele hart, my hele siel. Hierdie is die laaste vreedsame Paasfees wat ons sal vier. En ons beter dit reg doen. Volgens ons geloof. En wat ons gaan doen by die kamp naweek is om met mense te praat wat tot bekering wil kom. En hulle sommer net daar doop ook. En ons vertrou die Here daarin. Want mense, al wat ons kan doen
is om ons lewens in orde te kry, want dit wat voorlê is nie goed nie. Jy sien, jare gelede, 2004, toe ek 'n droom gehad. En hierdie droom is gekoppel aan Sagaria 1 vers 7 tot 17. My droom is amper soos daai woorde wat daar geskrywe is. En as jy het gaan lees, sal jy sien, daar is ander perde wat volg na hierdie breinperd. En daai perde kan ons koppel aan die vier perde van Openbaring 6. En ons kan dit koppel aan die woorde van Christus in Matteus 24 vers 1 tot 14. Dis die tyd van smarte. Dis hongersnood. Dis pestsiektes. Dis oorlog. Dis aardbewings. En in Openbaring 6 vers 8 staan daar geskrywe dat 'n vierde van die aarde moet doodgaan. En my vraag aan jou is net, is jou lewe in orde? Is jou lewe reg met God? En ek sê dit nie om vrees te saai nie. Ek sê dit nie sodat jy by ons moet aansluit nie. Jy hoef nie by ons aan te sluit nie, maar vra jou pastoor, vra jou dominee om iets reg te doen vir hierdie Paasnaweek. Maak dit 'n konferensie. Ons moet dit iets groots maak. Hoor my woorde vandag, so waar as God lewe. Volgende jaar gaan ons die Paasfees kan vier nie. Hoor my woorde vandag. Mense, jy lê groot dinge voor die deur. Groot dinge. En ek gaan nie nou vir jou alles vertel nie. Maar op die kamp naweek gaan ek meer breedvoerig deel met wat aan die kom is. Met dit wat Siener van Rensburg gesê het en ook wat die Bybel sê en hoe ons hierdie twee kan kombineer. Jy sien, as 'n visioen van Siener waar hy gesê het, hy sien die kinders wat op die moordkampe, die konsentrasiekampe dood gegaan het. En hy sien hierdie tabernakel en die kandelare. En dis 'n teken van die gelofte. En hy sien hierdie dogters 10 jaar oud afkom. En hulle het trane in hulle oë en hulle sê, ons het gewag vir hierdie dag. Want jy sien, in die hemel is daar blydskap vir elke siel wat besluit om tot bekering te kom. Blydskap. Maar die mensdom het in vandag se daar so genot begin lief kry, so begin hulle self lief kry, dat hulle vergeet van God. Hulle vra, hoekom gaan dinge so sleg? Hulle vra, hoekom het u my geliefde weggeneem? Ek hoor die laaste daarvan mense wat selfmoord pleeg. Omdat hulle nie geld het nie, omdat hulle nie hulle skuld kan betaal nie. En dit breek my. Want ons is nie veronderstel om slawe te wees van hierdie systeem nie. As jy ons wil help met hierdie Paasnaweek viering, kontak my. As jy wil deel wees daarvan, kontak my. Want as ons getalle het wat belangstel, is dit nog makliker om 'n stuk grond te kry. Ons kan nie meer uitstel nie, mense. En ek vra hier vir elke gelowige, praat met jou kerk, dat hulle hierdie dinge groot ding maak. Dit gaan nie oor my nie, dit gaan nie oor 'n ander ou nie, dit gaan nie oor enigiets andersters nie, maar dit gaan oor Christus. Dit gaan oor ons siele, dit gaan oor die mense wat nog nie tot bekering gekom het nie, dit gaan oor mense wat verlore is, wat nog nie daai besluit geneem het nie. Mense wat dink dis oukei om dit uit te stel, dink daar gaan 'n laaste minuut wees om dit te kan regstel. Tyd loop uit.